Organisatoriese ontwerp en struktuur definieer hoe take, rolle en verantwoordelikhede binne 'n maatskappy gerangskik word. Begrip van hierdie konsepte help besighede om doeltreffend te funksioneer en aan te pas by veranderende omgewings. Organisatoriese strukture kan hiërargies, plat, matriks of netwerkgebaseerd wees, wat elk besluitneming en kommunikasie beïnvloed. 'N Hiërargiese struktuur het 'n duidelike bevelsketting wat beheer bevorder, maar moontlik besluitneming vertraag. 'N Plat struktuur verminder bestuursvlakke wat vinniger kommunikasie en verhoogde werknemersbemagtiging aanmoedig. 'N Matriksstruktuur kombineer funksionele en projekgebaseerde elemente wat buigsaamheid verbeter, maar kompleksiteit verhoog. Netwerkstrukture maak staat op eksterne vennootskappe wat aanpasbaarheid bied terwyl dit sterk koördinering vereis. Die keuse van die regte organisatoriese ontwerp hang af van besigheidsdoelwitte, bedryf en werksmagbehoeftes. Die verstaan van organisatoriese ontwerpe en strukture is noodsaaklik vir besigheidssukses. Die keuse van die gepaste struktuur verseker doeltreffendheid, buigsaamheid en effektiewe bestuur.